Julle wys hoe om 'n vloeibare oogarmliner te doen. Jy gaan eers begin om jou oë toe te maak. Jy gaan natuurlik een oog oop hou en een oog toe maak. Dan gaan jy begin met 'n dun lyntjie reg teen waar die wimpers uitgroei. Al die pad tot in die hoek van die oog. Dan gaan jy weer 'n bietjie produk op jou borsel sit en dan gaan jy daai lyn dikker maak. Sy moet dikker gaan van buite en dan dunner na die binnekant. Dan om daai puntjie te maak op die einde, wil jy die lyn volg na jou wenkbroue toe. So jy gaan dit so maak en dan van daai punt af bring jy hom terug na waar jy begin het.